Welkom by hierdie leersessie oor kontemporêre filosofie en demokratiese onderwys in Suid-Afrikaanse skole. In vandag se video sal ons ondersoek hoe kontemporêre filosofiese beginsels opvoeders help om uitdagings rakende demokratiese waardes, insluiting en sosiale geregtigheid in Suid-Afrika se diverse skoollandskap aan te spreek. Hedendaagse filosofie bied kritieke gereedskap vir die omgang met die sosiale, etiese en politieke dimensies van onderwys. In die Suid-Afrikaanse konteks is hierdie gereedskap noodsaaklik vir die bevordering van inklusiewe en demokratiese onderwys in 'n samelewing wat gevorm word deur 'n geskiedenis van ongelykheid. Hedendaagse filosofiese beginsels soos geregtigheid, gelykheid, menseregte en kritiese rasionaliteit bied 'n fondament vir die aanspreek van uitdagings wat verband hou met die insluiting en toepassing van demokratiese waardes in skole. Hierdie beginsels moedig reflektiewe dialoog, respek vir diversiteit en aktiewe deelname aan opvoedkundige prosesse aan. Byvoorbeeld, 'n onderwyser wat hierdie beginsels toepas, kan verseker dat klaskamerbesprekings uiteenlopende perspektiewe insluit, veral die van gemarginaliseerde leerders, en sodoende 'n leerruimte skep waar alle stemme waardeer word. Deur inklusiewe praktyke te bevorder, help opvoeders om sistemiese hindernisse af te breek en sosiale samehorigheid te bevorder in lyn met Suid-Afrika se grondwetlike waardes. Ten slotte, die toepassing van kontemporêre filosofie in onderwys is van kardinale belang vir die bevordering van inklusiwiteit en demokratiese waardes binne skole. Dit speel 'n belangrike rol in die skep van leeromgewings waar elke student aangemoedig word om ten volle en betekenisvol betrokke te raak.